Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam waar ons na Jesus se woorde kyk en veral Johannes 10 waar hy gesê het ek is daai herder en ek maak die skaaphek oop en ek roep jou by die naam en daai persoonlike verhouding wat jy met Jesus kan hê as die goeie herder. Nou vandag se gedeelte is Johannes 10 vers 11 waar Jesus dit sê ek is die goeie herder. Die goeie herder offer sy lewe op vir die skape. Jy sien, hier definieer Jesus, hoekom is hy die goeie herder? Jy sien, alle ander herders, of kom ons sê, sogenaamde herders, is hulle regtig bereid om hulle lewe vir jou op te offer? Of is hulle net eerder daar in jou lewe om jou lewe te vat? Hulle is daar om jou te misbruik. Hulle is daar om jou te kou en op jou te trap en jou te misbruik en jou dan uit te spoeg as hulle klaar is met jou. Ons almal weet, wat doen die werksplek aan 'n mens? Ons almal weet wat doen organisasies en gemeenskappe en al hierdie goed. Hulle gebruik jou tot jou kragte op is en dan los hulle jou net. Jesus sê nee, ek is die goeie herder. Ek is die een wat my lewe vir jou gee. Ek weet van alle ander godsdienste in ons wêreld en wat hulle offer en wat hulle bied. My vraag is, wat ander godsdienst is 'n leier? Gee sy lewe vir jou. Betaal die prys namens jou. Gaan sterf namens jou. Dis die goeie herder. Hy gee sy lewe vir jou. Kom ek en jy neem my lewe aan en ons kies om hierdie herder te volg. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, nêrens in hierdie wêreld kry ons te doen met 'n godheid, 'n leier, 'n godsdiens wat sê ek wil nie by jou hê nie, ek wil nie by jou vat nie. Ek wil nie jou lewe opgebruik nie. Nee, ek gaan my lewe eerder vir jou gee. En dan gaan ek my opstandingslewe, my kraglewe binne in jou plaas en ek gaan jou help om maksimum te leef. Here, dankie dat U die goeie herder is. Nie net in woorde nie, maar in daad. U het die lewe vir ons gegee. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan en onthou, jy kan al ons dienste volg, streaming, al die plekke en ons is ook nou op TV weer, so jy kan gerus kyk. SABC 2, 11 uur op sonoggend kan jy ook daar ons dienste volg. Goed gaan, sien jou weer.